Right, so met hierdie weer wat so bietjie de mekaar is, dan is dit warm, dan is dit koud. As jy lus vir 'n curry, maar jy is ook lus vir pizza. So wat van ons maak 'n mince curry pizza sub? Heel eerste in jou pot so lekker bietjie olie. Dan een groot gechopte ui in met twee bay leaves, een anys en so 'n stukkie cinnamon. Nou check dit hoe lekker braai daar uitjies en daai spices. Dan gaan ons in met so 'n teelepel lekker cumin. Dan gebruik ek hierso Kashmiri masala, 2 eetlepels en dan so eetlepel turmeric. So lekker groot teelepel van hierdie chili garlic. Raai, dan roer ons daai lekker deur. Daai spices net lekker begin aroma maak en geur gee. Check net hoe lekker lyk daai al klaar. Braai daai net vir so 2 tot 5 minute. Nou sodra jou spice so lyk, gaan ons in met so 500 gram lean mince. Right, gooi nou so klein bietjie water by, saam met twee tomaties. Bietjie tamatie paste. Roer daai lekker deur en dan gaan ons hom los dat hy prut tot en met daai olie begin deurkom. Right, volgende gaan ons in met daai aartappels, sodra daai olie begin skei en ons gaan so klein bietjie water bygooi, want julle kan sien hy het al lekker droog gekook. Roer hom lekker deur. Deksel op en dan los ons hom vir so 30 minute, 40 minute tot daai aartappels sag is. Oh, kyk net hoe mooi lyk daai. Bliksem maar lekker. As daai curry van jou nou so lekker uitkom, jy kook hom so klein bietjie droog, dan gaan ons met daai lepel so straight in die airfryer in daai buns wat ons so oopgelê het, soos daai. Right, en dan volgende 'n bietjie kaas. Hier gaan ons met so lekker mozzarella hier bo oor. En as ek sê bietjie kaas, dan bedoel ek 'n hele blok. Reguit airfryer toe. Doen so 180, 8 minute. Nou dan kom daai ouetjie so uit daai airfryer uit, lekker gekaaste, gesmelte mozzarella. En dan laastens, maar nie minstens nie, so bietjie dhania of koriander soos hulle sal sê. Net soos daai. En daar het jy natuurlik 'n lekker mince curry pizza sub. Ek dink nie dis al ooit gedoen nie. Kom ons proe hom. Ons vat op. Bam bam. Fucking traan my oë nou sommer. En nee, dit is nie van die byt van daai Kashmiri nie. Haring was fucking warm. Maar hy loop. Dit is 'n smaak wat ek nie kan beskryf nie, want jy kry daai lekker mince curry, natuurlik daai lekker pizza bysie. Nee, hierdie ouetjie moet julle maak. Maak hom. Dis fantasties.